So op die voorblad van vandag se Republikein, NSFAF kon glo net 1% van studente se skuld herwin. So dit is dan nou, jy weet, mense moet eintlik nou al vir jare lank vir NSFAF terugbetaal. Maar die geloof het half, ek onthou toe ek student was, het die geloof onder studente betaal dat jy moet eintlik, maar jy hoef nie regtig nie. Kom Jy weet. En NSFAF het toe nou vasgetrap en gesê hulle gaan studenteskuld begin weer inwin en hulle het gesê hulle gaan studente in groepe dagvaar vir daai uitstaande geld. So dit is uit meer as 120 000 lenings wat NSFAF toegestaan het, is net 1400 wat aktief terugbetaal word. En dis vir my nogals 'n hartseer storie, want jy weet, hierdie land is gebou op opvoeding, op onderwys, op die reg tot jy weet, tot daai opvoeding. onderrig. Ja, en dan half besluit ons nou maar, okay, nee, weet jy wat? Ek gaan nie vir NSFAF terugbetaal nie. Dis veronderstel om 'n omgaande fonds te wees waar jy sit terug in en dan gee hulle Dan weer kan vir hulle die weer volgende uit. En ek het 'n paar jaar gelede met Kennedy Kandume vir NSFAF spesifiek hieroor gesels en hy het toe gesê maar daar is lenings vanaf die fonds in die 60er jare begin het wat nie terugbetaal is nie.